Ook in Pretoria is Madiba se nalatenskap gevier. Hoërskoolleerlinge van Centurion sê sy voorbeeld het steeds die grootste impak op hulle lewens vandag. Die boodskap vandag is baie duidelik. Happy birthday to you. Leerlinge van Hoërskool Eldoraigne in Centurion het vanoggend uit volle bors vir Madiba gesing, saam met sowat 12,5 miljoen ander skoolkinders landwyd. Daarna het hulle 94 ballonne in die kleur van die landsvlag die lug ingestuur as simbool van Nelson Mandela se nalatenskap. Die jong mense meen hy is die ideale voorbeeld vir vandag se jeug. Hy is 'n nederige ou, dis hoe ons moet hy is 'n goeie voorbeeld. Madiba het vir Suid-Afrika se heel gewys dat ons as ons saam staan as 'n land, maak nie saak wat se kleur of taal of kultuur nie, ons enigiets kan bereik. Hy is soos 'n oupa vir my, hy is my inspirasie. Hy het gehelp met die apartheid dat ons nie nog in die rassistiese lewe moet leef nie. By die Prinshof skool vir siggestremdes het werkers van die Pretoria se dieretuin ook ingespring en die tuin daar help regryk. Of jy ergens in 'n tuin gaan werk, ou klere uitdeel of 'n lekker bord kos vir iemand maak, die meeste mense hoop hulle bydrae sal vir baie langer as net 67 minute 'n impak hê. Mia Willemse, eNuus, Pretoria.